Goeiemôre almal. Dit is so lekker om vroeg in die oggend te sit en die Here se stem te hoor en te dink hier is 'n dag wat voorlê, wat elke sekonde van hierdie dag in sy teenwoordigheid is. Ek is in die oggende so verstom as ek wakker word en dink ek is nou lekker uitgerus, maar die God wat ek dien sluimer of slaap nooit nie. Hy is net eenvoudig altyd daar en die woord sê sy oë is dag en nag op ons en oor ons. Wat 'n voorreg om 'n God te kan dien wat alles in ons lewe is, wat nie net die begin en die einde is nie, maar ook alles tussenin. Ek het hierdie afgelope tyd gebid saam met mense wat ons die Here vertrou het vir sekere goed en op die einde het dit nie gebeur soos ons wil hê dit moet gebeur nie. En ons het altyd hierdie plek dat ons in die fisiese op 'n goeie plek wil wees, 'n plek van 'n comfort zone en 'n plek waar alles net goed en gelyk gaan met ons en dit is nie so nie. Ons lewe in 'n aarde waar daar baie dinge is wat ons selfs nie eers verstaan nie. Maar net soos wat God goed kan verander hier op aarde, moet ons weet die God wat ons dien verander nooit nie. En ek het 'n gedeelte gelees terwyl ek bid van Francis Frangipane. Ek is altyd lief om sy goed te lees wat my baie beïndruk het. Maar gisteraand voor ek gaan slaap, is dit vir my lekker om vir die Here nag te sê. En ek het gisteraand pertinent gevra dat as hy wil vir my drome gee deur hierdie nag, dan sal dit vir my wonderlik wees. En ek het wakker geword terwyl ek vir iemand gebid het. En die hele plek wat ek gebid het was vir my baie interessant, want ek het in die eerste plek het ek 'n droom gehad dat ek kyk na die kwalifikasies van opleiding wat die Here my gegee het en ek besef ek het 'n graad en dit is vir my goed en in hierdie graad het die Here vir my gesê hy wil hê ek moet inskryf vir 'n nuwe rigting. En hierdie rigting is 7 jaar. En ek het dit gedoen en ek is so opgewonde en ek het my eerste assignment gedoen en ek is besig om te kyk na die adres om dit heen te pos. En hierdie is nog die oudtydse pos wat jy met 'n seël en 'n koevert doen, wat vir my baie interessant was. Wat vir my uitgestaan het hier is dat ek was op 'n groot plek in 'n baie groot saal, sê nou maar soos 'n stadsaal, en in hierdie plek, dit is 'n openbare plek, was daar 'n veiling gewees waar baie ryk mense se goed opgeveil was omdat hulle bankrot verklaar is. En hierdie mense het 7 kinders gehad, seuns en dogters, maar hulle is almal groot mense met hulle eie gesinne. En ek droom die hartseer daarvan en ek kyk letterlik hoe elke persoon se persoonlike intieme goed opgeveil word op hierdie plek. En ek het 'n hartseer in my en ek dink hierdie mense is vir generasies baie sterk mense wat bekend staan vir hulle aardse rykdomme en veral hierdie een vrou wat se persoonlike goed opgeveil word, is so verslaan hartseer en ek besef maar eintlik was haar goed vir haar alles gewees. En terwyl ek hierdie hele plek waar ons was, is ek en ons hele leierskap by. En ek besef ek het die afgelope tyd in die fisiese laat die Here my baie bid vir ons leierskap om ons ook gereed te maak vir die volgende plek waar die Here ons as 'n gemeente heen neem. En die broers en susters, die 7 staan so half by mekaar, maar hulle is verdwaas. En die Heilige Gees sê vir my ek moet vir hulle gaan bid. En ek stap na hulle toe om vir hulle te bid en ek vra vir hulle, kan ek asseblief vir hulle bid, maar ek kyk benoud rond, waar is die leierskap, want ek wil hê die leierskap moet saam met my vir hulle bid, maar die klomp mense draai so, hierdie 7 broers en susters draai so met 'n verbasing na my toe, maar hulle sê toe ja,
Maar ek weet ook daar, ek het 'n idee dat hulle nie kinders van die Here is nie. En ek begin vir hulle te bid, maar die oomblik, toe ek vir hulle begin bid, is daar 'n salwing, dat hulle almal oorgee vir die Here, en almal begin te huil toe daar, en ek word wakker, met waar ek vir hulle hande op lê, en ek sê, ons dien 'n God, wat ons God is, as dit met ons goed gaan, en ons God is, wanneer dit op aarde nie so goed gaan nie. En ek skrik wakker, met daardie vaste wete, hy is God, maak nie saak waar ons lewe is nie. En ek lees hierdie gedeelte by hierdie opsomming van Francis Frangipane, wat vir my so wonderlik bedien het, en ek wil dit met julle deel. En hy sê, die oomblik as ons wedergebore het, ons weet dit alles, dan kom die glorie van God, ons word bekleed met Christus, daarom is die glorie van God in ons lewe, en in die Gees is ons dan 'n lig. Dis hoekom ons 'n lig vir die wêreld is, omdat ons bekleed is met Jesus Christus. Maar baie keer, ek wil hierdie stukkie vir ons lees, the outcome of what seems like harsh or severe dealings is that having been delivered from the frail defenses of men, the glory of God himself becomes our shelter. En dan het hy Jesaja 4 vers 4 en 5 aangehaal. When the Lord has washed away the filth of the daughters of Zion, by the spirit of judgment and the spirit of burning, then the Lord will create over the whole area of Mount Zion and over her assemblies a cloud by day, even smoke, and the brightness of a flaming fire by night. Over all the glory will be a canopy. Die Here is letterlik ons canopy oor ons, wat so wonderlik is. Maar iets wat vir my vandag so tref, en ek wil dit met julle deel, is dat die Here kom en hy sê, hy het ons gered. Hy is besig om ons te lei in die beloofde land. Maar weet julle, dat ek en jy is God se beloofde land op aarde. Ek en jy. Die hele aarde behoort aan God, sê die woord. Maar ek en jy is sy beloofde land. Ek en jy is die aarde, waarop hy sy glorie sit. Nie die aarde, soos die veld en soos ons het sien nie, die glorie van God. Ek en jy is bekleed met die volheid van Jesus Christus, en ons moet Jesus se glorie op aarde wees. So ek en jy is die beloofde land, waarop sy glorie skyn. En baie keer dan gaan ons deur moeilike tye, en dit is daai plek van Kolossense 1 vers 24 wat sê, ek en jy het ook 'n kap van suffering wat ons gehad het, wat ons op aarde moet drink. Ons het nou die Pesach gevier, die kruisiging van Jesus. Weet julle dat sy lyding het nie begin net op die kruis van Golgotha nie. Sy lyding het begin met almal wat hom uitgejou het, wat hom afgekraak het, wat hom sleg behandel het, wat hom geslaan het, wat hom verniel het, wat op hom gespoeg het. Al daai goed het hy deurgegaan. Al sy emosies is getoets. Al sy gesindhede is getoets. Al sy daai moeilike pad wat hy daar moes gestap het, te midde van die mense, en wat hy moes gekyk het hoe hy die mense behandel, wat hom die slegste goed aangedoen het. Dit was die deel van die beker, the cup of suffering. Dit het uitgespeel op die hoogtepunt, waar Jesus op daai kruis gehang het, tot op 'n punt waar hy gesê het, Vader, nou het ek geen beheer meer, wat hier om my aangaan of op aarde nie. Ek het nie beheer deur my keuse nie. Nou gee ek my gees oor aan U. En dit is 'n plek van volle submission, wat hy net alles oorgegee het vir Vader. En ek het na hierdie ding gekyk vanoggend, en eintlik gisteraand het die Here al met my begin, voor ek gaan slaap het. En ons praat maklik van hierdie goed, en ons kan maklik saamstem met wat die woord sê. Maar kom ons bring dit terug na my en jou, se persoonlike behandeling van mense. En kom ons kyk na hoe ons mekaar in ons huise behandel. En
dat ons baie keer in patrone kan ingaan, in reaksie miskien, of wat ons verskoning ook al wil wees, om onsself net te beskerm of te handhaaf, of wat ook al ons verskoning is. Maar die realiteit hiervan is, selfs in moeilike tye wat ons moet deurgaan, hoe lyk ons gesindheid en ons optrede? As ek en jy die beloofde land van God is, wat word deur my en jou weergegee? Ons moet weet dat die aarde, soos ons dit ken, die lande, die plante groei, die aarde moet vrugbaar wees. Die aarde moet voortbring wat nodig is om lewe te onderhou hier op aarde. Ek en jy moet voortbring in die gees, in ons eie gesinne en in die koninkryk van God, wat God wil gee, die vrug van die Heilige Gees van God, wat mense kan voed. En my vraag vir myself vanoggend is, hoe vrugbaar is ek, of was ek die afgelope tyd? En is dit belangriker om onsself reg te bewys, of om vir ander mense 'n punt te wys, of om al daai verskonings, en om ons reg te bewys, is eintlik 'n plek waar ek en jy so onvrugbaar is vir God en vir sy koninkryk, en dit blok die glorie van God om deur my en jou te skyn. Vader, soos wat ek gebid het, toe ek wakker word, U is die God wanneer dit goed gaan met ons, in ons eie oë. U is die God wanneer dit nie goed gaan met ons nie, en omstandighede en aanslae en trials and tribulations in ons lewe is en teen ons kom. Maar ons wil vanoggend net kom, soos Jesus, en alles vir U kom gee en sê, Here, maak met my hier op aarde wat die begeerte van U hart is. Jesaja het gekom en gesê, Here, hier is ek, stuur my. En ons wil vanoggend kom en sê, Here, hier is ek. Maak met my hier op aarde wat U wil, maar maak van my 'n getuienis wat vir mense nader aan U sal bring. Here Jesus, dankie dat U die volle prys betaal het op Golgotha.